My geestelike karakter, deel 28. Ek is professor Hannes Redinghuis van die eerste gemeente van Jafasua in Suid-Afrika, Pretoria, Montana gemeente, ook internasionaal. Sal jy belangstel in enige van die boek of bybelpakkette, kontak pastoor Rika, my vrou, per WhatsApp 0722-367-124. Of sal u my webtuiste nommer nodig hê? Dis uiters belangrik. My webtuiste nommer. Skakel pastoor Rika 0722-367-124 per WhatsApp. Dan vra jy net stuur my die webtuiste nommer. Dan stuur ons dit vir u. Jy klik op hom, hy maak jou YouTube oop. Jy kan onmiddellik daar kyk. Ek het nogal oor dit gepraat. As u onseker is, praat met my. As jy sukkel om by die webtuiste, die YouTube goed uit te kom, praat met my, ons het 'n maklike manier, jy klik 3 kere en jy is op die YouTube deur ons webtuiste. En natuurlik vir die mense wat altyd die YouTube goed gevolg het op die ou manier, julle het al die inligting wat op die webtuiste lê gemis. Nou het julle al die inligting daar. Ons sit gereeld nuwe goed op. Ek gaan nou 'n hele stuk opsit oor die Afrikaanse Bybel. Die voorste gedeelte wat ek klaar het, wat ek daar gaan insit. So in die volgende 2-3 weke, 4 weke, sal dit daar wees. Wat interessant is, nou as jy die reg na die YouTube toe gegaan het, dan het jy dit gemis. Goed so. Ek gee gou die nommer, HTTPS. Daar is een van twee, dis of www, wat ons nie meer werk nie, of https://jafashua.co.za. Dis so eenvoudig soos dit. Baie dankie. Ek wil tog vra dat weet ander mense ook. Ons is terug op die lig, alles werk. Of jy enself as jy enig met enig van die volgende groepe nie, enige messiaanse groepe, die Israel Visie groepe, die Hebrew Roots Movement, the Sacred Name Movement. Ons is deel van enige kerkdenominasie of organisasie in die wêreld nie. Ons is 'n eindtyd Bybelstudiegroep, ons funksioneer in die geopenbaarde woord, volgens die Restoration of the Original Sacred Name Bible, the Rotterdam version, wat ons gebruik. Volgens die verbande Bybel, wat beskikbaar is, ek het 'n klompie, die naam Jesus in werklikheid, Yeshua, nie Yeshua nie, Yeshua, die naam van die Heer Jesus in werklikheid, Jafashua, die naam God in werklikheid, Elohim, die naam van die Heer in werklikheid, Jaffa, die naam van die Heilige Gees in werklikheid, die Ruach HaKodesh. Ons is nie Christen nie, maar ons is Jafiste volgens 1 Petrus 4 vers 16. Kom ons bid saam. Baie dankie Vader. Ons loof U. Ons aanbid U vir die voorreg om vanmôre by mekaar te wees. Dankie dat U elke oggend met ons deel. Elke dag. Dankie dat U ons met die brood van die lewe voed en die waters van die lewe. Ek bid self die woord, maak dit lewend. Geef ons ontvangbare harte en laat U naam verheerlik word. In die mooi naam van Jafashua. Volk sê halleluja. Baie welkom by Ontbyt met Prof. Vertrou dat dit vir U 'n seën gaan wees. My geestelike karakter vereis dat jy moet die vlees doodmaak en dit kruisig. Met ander woorde, jy moet die vlees, jy moet nie laat hy jou beheer nie. Jy moet in beheer wees deur die Ruach. Galasiërs 5 vers 1 tot 18. So by 'n nuwe skrifgedeelte, Galasiërs 5 vers 1 tot 18. Geniet hierdie woord. Is dit lekker? Groei u in die woord. Want dit is uiters noodsaaklik dat ons in die woord moet groei. Anderster is ons besig om ons tyd te mors. Galasiërs 5 vers 1. Daar sê Paulus aan die Galasiërs, hy sê, staan vas in die vryheid waarmee Jafashua ons vry gemaak het. Staan vas in dit wat u ontvang het. Staan vas in die waarheid wat u ontvang het. Staan vas in dit wat u ontvang het na die ou mens van sonde begrawe was en die nuwe mens in Jafashua opgestaan het. Ek is so opgewonde. As ek sien die hoeveelheid nuwe Bybelskoolstudente wat ingeskryf het nou na die vakansietydperk. Die nuwe begin van die nuwe jaar, hier in Januarie maand.
Ek is so opgewonde. En dis allemaal mense wat besig is met die Bybelstudies daar buitekant. Wat sê, ek wil nou pastoor word. Ek wil 4 jaar studeer. En weet jy wat, dis gratis. Dit kos jou nie geld nie. Die woord van Jaffa sê, dis een van die mees besonderste bedieninge en dis om 'n herder van mense te wees. Hy sê vir sy apostels, toe hulle nog mense was, gewone vissers en verskillende ambagte, laat staan julle goed, kom agter my aan, ek gaan julle vissers van mense maak, ek gaan julle herders maak. Hy sê, staan vas in die vryheid waarmee Jahweh ons vrygemaak het. Is u vanmôre vry deur die bloed van Jahweh? Is u vanmôre, staan u in die krag van die roog, deurdat u weet, jou sondes is vergewe? Ek weet, dat ek weet, dat ek weet, dat ek verseker weet, so pastoor Janke sê, dat my sondes vergewe is. Halleluja. As daar ene ding is, wat die duivel my nie kan laat aan twyfel nie, is jou sondes vergewe. There's no doubt about it. Hoekom? Want ek is 'n nuwe mens. Ek dink anders, ek leef anders, ek praat anders, ek handel anders. En ek wil vir u vra, kan u dit vanmôre sê? Die woord sê, staan vas in die vry waarmee Jahweh ons vry gemaak het. En laat jou nie weer onder die heep van diensbaarheid bring nie. Moet jou nie weer onder die sonde inplaas nie. Moet jou nie weer onder die wette inbring nie. Kerklike wette en godsdienstige wette en 613 verskillende wette. Hy sê, laat julle nie onder die wette plaas nie. Laat julle nie onder die juk van die diensbaarheid bring nie. Van wie wil u 'n knegt wees vanmôre? Ek wil 'n knegt van Jahweh wees. Ek nie begeerte na die wêreld daar buite kan kom nie. Die goed wat ons het, is al syne. Dit wat ons doen, is al syne. Die evangelie wat ons spreek, is syne. Ons is net dankbaar dat ons deel kan wees, 'n klein deeltjie van hierdie groot bediening in die wêreld. En ek wil, as Jaffa lewe en sond uitspaar, hierdie jaar, 2022, dan wil ek sê, hier is die jaar wat hierdie bediening uit sy nate gaan uitwas. As ons sien wat gebeur het van februari maand, verlede 2 jaar terug, toe COVID-19 begin is, daai tyd het was nog corona gewees. Corona. Nie die Toyota corona nie, maar corona. En toe verander het na COVID toe. Nou het hulle 110 verskillende name en goed. Maar weet jy wat, as ek sien waar het gebeur het, en is amper 2 jaar, en wat gebeur het, as sê ek, Jaffa is in beheer. Hoekom? Omdat ons ons nie weer onder die juk van menslike wette plaas nie. Die woord sê, te vergees vereer julle my, deur leerlinge te leer wat gebooie van mense is. Wat beteken dit? Verniet dien jy my, deur mensgemaakte wette aan te haal. Hy sê, ek het julle onder die juk van diensbaarheid uitgebring. Hy sê daar in Hebreë 7 vers 11 tot 21, hy het die wette tot niet gemaak, weens die swakheid en die nutteloosheid daarvan. Gaan lees dit. Hebreë 7 vers 11, 7 vers 11 tot 21, hy sê, hy het tot niet gemaak, weens die swakheid en die nutteloosheid daarvan. Maar jy wil, daar is ons mense, hy moet 'n baas hê, hy moet 'n wet hê, hy moet iemand hê wat hom lei. Die woord sê nee, hy het ons vrygemaak. Kyk, ek Paulus sê vir julle, dis die bruid, dat as julle julle laat besny, dat Jahweh vir julle tot geen nut sal wees nie. Wat sê Paulus? Ons gaan dit omkoets sien in hierdie volgende paar lesings. Hy sê, as jy in die wette wil lewe, maar ek, Paulus, sê vir julle, dis die bruid, dat as julle julle laat besny,
Jafashua vir julle van geen lid sal wees nie. Nou waarvoor besny julle Israel visie ouens julle? Oh, we want to be Jewish. Hierdie messiaanse ouers, hierdie Hebrew root ouers, waarvoor dat jy jou besny? Hy sê, kyk, Paulus sê vir julle, dis die bruid, dat as julle julle laat besny, Jafashua vir julle tot geen nut sal wees nie. Hoekom? Want nou wil jy die 613 wette aanhang. Die sabbate en die maan en die feest en die besnydenis en al die goed wil julle aanhang, terwyl hy op die kruis hout van Golgotha gesê het, dit is volbring. Dit hulle staai, Vader in u hande lê ek my gees. Hy het alles betaal. So wil jy besny, hoekom om soos jou joodjie te lys? Waarvoor draai jy kippa? Weet jy wat is 'n kippa? It's the sign of not accepting Yahshua as my Messiah. Dis wat die hoekom die Jode ontdra. En dis hoekom die Moslems ook 'n kippa dra. Hulle glo nie in Yahshua as hulle Allah nie. Ja. It's the sign of not accepting Yahshua as my Messiah. Dis hoekom die Jode ontdra. Die Jode haat Yahshua. Het jy dit geweet? Die orthodoxe Jode, hulle wil niks met Yahshua te doen het nie. Is hulle wat hom gelaat kruisig het. Hulle is die oorsaak dat hy gegeesel was. Toe Barabbas daar staan, met Pontius Pilatus en Yahshua, het hulle gesê, laat Yahshua gaan. Of hulle gesê, kruisig hom, laat Barabbas gaan. Hulle roep die vloek oor hulle en hulle kinders en nageslagte. Dis die Jode, maar hulle wil doen wat hulle doen. Hulle wil hulle laat besny. En ek getuig dit weer aan elke mens wat hom laat besny. Nou moet jy mooi luister. Julle Israel visie ouens. Julle boertjies wat almal soos joodjies wil wees. Geestelike joodjies. Omdat jy Afrikaans is. Nee, dit staan nie. En ek getuig dit weer aan elke mens wat hom laat besny. Dat julle onder verpligting is om die hele 613 wette te onderhou. Skeer dit uit jou Bybel uit. Dis wat hy sê. Hy sê dit. As ek aan die traditionele wette wil vashou. Kyk, ek Paulus sê vir julle, dis die bruid. As julle julle laat besny, dis in vers 2. Jafashua vir julle van geen nis sal wees. Jy kan nie vir jou kind bid nie. As hy siek is nie. Jy kan nie tot Jafashua bid en sê, help, ek is in die moeilikheid nie. Kry vir jou rabbi, laat hy vir jou bokkie slag. Want jy wil ons nou die wet hou. Paar duifie slag. Daar is nie eens rabbies nie, man. Weet jy wat? Daai rabbi moet eers vir homself 'n bokkie gaan slag. Hy het net soveel sonde. Maar ek ken 'n hoofpriester volgens die orde van Melchisedek, Hebreë 7 vers 11 tot 21, wat nie uit die bloedlyn kom van Levi en Aaron nie. Hy kom uit die bloedlyn uit van Dawid. Halleluja. Volgens die orde van Melchisedek. Hy wat die lam was en wat die hoofpriester was. Hy sit aan die regterhand van die Vader. En ek wil jou voorstel aan hom. Sy naam is Yahshua. Getuig dit weer aan elke mens wat hom laat besny. Dat jy onder die verpligting is om die hele 613 wette te onderhou. So jy is terug op die plek. Waar kree jy tabernakel? Waar gaan jy aanbid? Vers 4. Julle wat geregtigverdig wil wees deur die 613 wette. Nou, ek wil vergun my die tyd. Die paar sekondes. Galasië 5:22. Kyk, ek Paulus sê vir julle is die bruid dat as julle julle laat besny, Yahshua vir julle tot geen nut is nie. So jy kan jy nie beroep op die genade nie. Jy moet teruggaan wat vir 900 jaar nie gewerk het nie. Wat het nie gewerk het nie. Waar die Vader sy seun gestuur het met twee koninklike wette, wat jy eers sukkel om te onderhou man. Jy sukkel om die twee koninklike wette te onderhou. Dan wil die 613 wette onderhou. En ek getuig in vers 3, dit weer aan elke mens, wat hom laat besny. Dis nie geestelike besnydenis nie. Dis die vleeslike besnydenis.
dat hy onder verpligting is om die hele 613 wette te onderhou. Hy sê die hele wet hou, daar is nie een wet nie, daar is 613 wette. As hy sê jy moet die hele wet hou, watter een is dit? Eer jou vader en jou moeder, so nou hou jy al die wette, as jy net jou vader eer en jou moeder. Nee, dit is 613 wette. Ek getuig dit weer aan elke mens wat hom laat besny, met onder wat jouself terugplaas onder die wet, wat weer wil doen wat die wet sê jy moet doen. Jy sê, ja, van Shua dit nie gedoen het. Dit is soos die post-tribulation ouens wat sê, hulle moet deur die groot verdrukking gaan, dat hulle gered kan word, want daar was nie genoeg aan die kruishout gedoen nie. Shame. Julle sukkel om die gewone goed te doen. Hoe wil julle die bonatuurlike goed doen? Ek getuig dat elke dit weer aan elke mens dat hom laat besny, dat julle onder die verpligting is om die hele 613 wette te onderhou. Julle vers 4, heel wat geregverdig wil wees deur die 613 wette, is losgemaak van Jafashua. Daar staan dit. As jy die Sabbat wil hou, en die feeste wil hou, en die maande wil hou, en al die goed, jylle is geregverdig wil wees deur die 613 wette, is losgemaak van Jafashua. Jy kan nie duivels uitdryf in sy naam, jy kan nie jou hande op siekes lê nie, jy kan nie die beroep op die 9 gawes nie, jy kan nie kom en die Nuwe Testament, een skrifie in die Nuwe Testament joune maak nie, gaan lewe volgens die Ou Testament. Hy sê, julle wat geregverdig wil wees deur die 613 wette, is losgemaak van Jafashua. Jy self die sker gevat en het afgesny. Julle het van die genade verval. So jy lewe in jou sonde. Want die wet was sonde. Die wet het sonde geregverdig. 613 wette het sonde geregverdig. Hy het gesê, jy moet net berou hê. Jy moet net 'n offer hê. Jy het nie nodig om berou te hê nie. Dis hoekom dit net gebly en gebly en gebly en gebly het. Dis hoekom Vader sy seun moes gee om te kom sterwe. Julle het van die genade van Jafashua verval. Ek lees weer vers 4. Julle wat geregverdig wil wees deur die 613 wette, is losgemaak van Jafashua. Julle het dit self afgesny. Met jou kiepaadjie en jou besnydenis en jou sabbat en jou feeste en jou maane en al julle goeietjies. Hy sê, julle het van die genade verval. Jy staan nie onder die genade van Jafashua. So weet jy wat, jy gaan moet bietjie self gaan ondersoek doen. Gaan vat die woord en lees op. Dis die prof Hannes redelik huis, maar dit sê nie. Hier staan dit in die woord. Hier staan dit in die woord. Hy sê, jy het van die genade verval. Ek is so bly. Ek het nie vanmorgen nodig om enige iets te probeer doen nie. Behalwe om te sê, ek staan onder die genade bloed van Jafashua. Dit vir my is genoeg. Dink jy oor, gaan doen jou eie studie, laat toe dat die roeg jou lei. En vrede in die mooiste naam, die naam Jafashua, Maranatha, Jafashua kom weer, halleluja.